Ek kom uit die Parel uit en die Parel se kultuur is maar rugby. En as klein seentjies het hulle mens maar altyd rugby gespeel en seer gekry, maar weer opgestaan en aangespeel en my knie nerf afgeval, maar sonder bewustelik dat ek het inwendig seer gemaak het. Dis toe ek na dokter Rahu toe gegaan het en gevra dat hy moet my knie ondersoek en toe vind hy uit. Daar het arthritis ontstaan as gevolg van die ligamente wat swak is en toe maak ons die groot besluit. Reg, nou moet jy maar gaan vir 'n knievervanging. Sanamukele ohlelweni lwethu lapho khona siphenya ngezifo esiphila nazo ezinokuphazamisa indlela esiphila ngayo usuku nosuku. Lezi zifo ziyakwazi ukushintsha izinga lempilo yazo uma ungayitholi imithi. Sigcine siba umbulali esiphila kanye naye. Kepha ukucilonga ngoprofesa bezempilo nokushintsha indlela ophila ngayo kuyakwenza ugcine uphila impilo elungile ngokuphelele. Namhlanje sihlangana noSolomon Davids ophila nesifo samathambo emadolweni futhi udinga nokwenza ushintsho olukhulu ngempilo yakhe. Indaba yakhe lena. Ek het in die onderwys begin. Gevolglik moes alle onderwysers alle vakke aanbied. En dit het my beweeg dat ek moes PT aanbied. En daar het ek nou reeds besef dat met my liggaam gaan dit bietjie moeilik wees. So hier sal ek nou begin om planne mee te maak. Want omdat jy onderwyser is jy ook by sport betrokke. En hier in die stad was dit hoofsaaklik sokker en atletiek. En maar instaan, jy moet maar afrig, jy moet maar daar wees vir die kinders. En toe het ek al reeds begin dat hier moet ek 'n verandering maak. In my opgroeijare was ek, glo dit of nie, maar ek was verskriklik maar geweest, die wat vir my kind sal weet, dat as 'n paar foto's waar ek my ribbes kon wys. So, die gezondheid was goed in die opgroeijare. So, gevolglik het ek begin om soort van 'n leefstylverandering te maak. En dat gebeur ons maar, jy verander hier en jy verander bietjie daar en dan gaan dit goed. En dan is jy gelukkig, jy nie pyn nie, jy kan nou saam beweeg, maar met verloop van tyd dan val jy maar weer terug. Met die getroude lewe en dan natuurlik waar ek stad toe beweeg het die grootste ding natuurlik die kitskos. Hier is mos nou baie meer geprosesseerde kos. En kitskos is die ding, jy werk, jou vrou werk, die kinders is besig en dan gaan koop ons maar die kitskos en ek dink miskien dit is een van die probleme gewees waar jy maar nog net weer terugverval het om so 'n tipe leefstyl te hê van kitskos in plaas van gesonde kos. Fast food is a reality for a lot of people. We're not always at home. We want to eat conveniently, and fast food is relatively inexpensive and it also tastes good. So it's really important that in that context, you don't say, well, fast food is terrible, you have to avoid it, but you can make better choices. And you can say, okay, well, what would make this a better choice in the moment? So if you are on the road and you pull in at a garage shop, you could definitely choose peanuts or whole wheat bread and peanut butter or something that is real within that context rather than a pie, rather than chips, rather than chocolates. So as soon as you start thinking that, well, I have a choice every time I am going to select food, then you are in control of your eating habits. Aan die einde van 2017, na 30 jaar se diens, het ek besluit om af te tree. En toe het ek begin met 'n nuwe tipe leefstyl
waar jy nou meer minder stressvol is. En dit het gevolge gehad dat jou eetgewoontes verander heeltemal. Maar nou wat jy by die huis is daar nou nie meer reëls en regulasies. Jy eet nou wanneer jy wil. En met die vervanging van die regterknie moes die dokter extra platen neem van albei knieën. En toe het hy gesien dat omdat die regterknie baie swakker is as die linker een, het hy voorgestel dat daar gaan 'n tyd kom. En soos hy voorspel het, hy sê dat mens so 5 jaar gee. As daar nie verandering kom. Maar vir so 'n paar maande het ek begin voel en begin pyn en toe sit maar weer dieselfde storie, pynpilletjies gedrink, salfies aangesmeer met die hoop dat dit is nie wat die dokter 5 jaar gelede gesê het nie. Maar toe ek hom uiteindelik gaan besoek, toe moes ek nou die ontstellende nuus kry dat jou knie sal vervang moet word. Arthritis is a disease of the joint. Simply put, means inflammation of a joint. It depends on how active you were when you were younger. It depends on whether you've had any previous injuries to that knee. So it could be fractures involving the knee joint, or it could be soft tissue injuries. And then as we get older, we tend to gain weight, and that further contributes towards the wear and tear of the joint. The advice that was given to him at the time, and he did really well with the surgery and his post-op rehab. He mentioned prior to the surgery that, look, his left knee is also starting to become symptomatic. So the advice was, look, you're going to benefit from the knee replacement surgery in terms of your pain, in terms of your mobility. But the key thing is they should encourage him to become a bit more active so that he can lose weight. But losing weight is not just about exercising, it's also about watching what you eat and how much you eat. And he was quite motivated about that. And I next saw him again 5 years later, earlier this year, when he now came back 5 years after his right knee replacement, saying that, look, he's extremely happy with that, but the left knee is progressively been getting worse over the last year or so, because he saw the benefits of the right knee replacement and how much that affected his lifestyle in a positive way. He didn't need much convincing having the left knee done. I think we take it for granted that our parents are always going to be how we picture them in our lives, you know, full of life, you know, a presence. And, you know, as you get older, you realize, you know, you're also watching them grow up, watching them grow old. And given my father's condition, that's been tough. It's been tough to see someone who's always big on sort of, you know, physical activity, going places to walk, seeing him have to stop that. It's been tough. In die eerste plek is jy geskok want jy het so baie gehoor van die tipe siekte. En dan het nooit gedink dat wat hy sal seker nooit aan my gebeur nie, maar dan besef jy dat die siekte het jou ook beet. En gelukkig het dit nie so in 'n erge vorm gekom nie. Het dit baie stadig maar seker het diatritis begin in my knieë. Hier het jy nog gedink dat is maar net 'n pyn, maar jy het nie geweet dat dit later kan kronies raak, dat dit later permanent can be. My father's always been someone who was big on traveling, big on experiencing things, and unfortunately, you know, the surgery took place and it's dramatically changed his lifestyle. You know, it's limited how far he can travel, limited where he can go, and just day-to-day things that you might not, you know, consider if you are an able-bodied person. You know, it's been difficult for him. Siyanamukela ohlelweni lwethu lapho khona sibheka ezimpilweni zabantu abaphethwe izifo esiphila nazo.
Kuba lula futhi ukuthi lezi zifo zibe ababulali esiphila kanye nabo. Kulesi siqephu sihlangana noSolomon Davids, wayengumsubathi waphela etholakala nesifo samathambo. Kwamele ahlinzwe kabili emadolweni. Ake sibone ukuthi kuzomela enze njani ukuze akwazi ukuhamba futhi. Dokter, het gaan goed onder omstandigheden. Ik wil amper zeggen, ik denk dokter heeft een goede werk gedaan. Ik heb aanvankelijk een beetje gesukkel, omdat ik was niet gewoond aan die manier hoe om te bewegen. Maar gelukkig heeft die fysiotherapeut me geweest hoe om te bewegen. En ongelukkig moesten ze mij nog helpen op je bed. Vooral omdat het mijn linkerbeen was. Maar zoals die tijd aangestapt het, heb ik stadig maar zeker die oefeningen gedaan wat hulle gesê het ek moet doen. Ek moet my bene beweeg en ek het met my krikke het ek toilet toe gestap en so 'n bietjie in die huis rondgestap en dan weer gaan lê. En so het ek gevoel daar is 'n verbetering en ek het die pynpille wat hy voorgeskryf het. Een of twee nagte het hy so 'n bietjie gepyn. Maar verder is het maar zeker maar nog net die gewone operatie. Ja. Is dat beautiful? Ja. Ja, kijk, dat is maar een grote operatie. Ja. Vervanging is niet een eenvoudige operatie nie. Maar soos ek vir u verduidelik het voor die operasie, hy gaan maar gevoelig wees. Maar hoe vergelyk die pyn nou met wat was voor die operasie? Die pyn is baie beter. Die baie beter. Ek het nie meer hy steekpyn wat ek in my knie gevoel het. Ja. So nou is die groot vraag. Wat het dokter gedoen aan my knie? Okay, jy het vir my laas keer verduidelik maar. Ja, okay, ek gaan net eers begin met die ekstrale wat ons gedoen het voor die operasie. Dis hoe die knie ekstrale gelyk het voor die operasie, né? Okay. Dis hoe die knie lyk van voor af en dis hoe hy lyk van die kant af. En wat die ekstrale gewys het basies artritis in al drie kompartemente van die knie. So as ons kyk na die knie, hierdie gedeelte is mediaal, daai gedeelte is lateraal. So die ekstrale wys daar was erg artritis albei kante en ook onder die knieskyf. So as ons hier kyk langs die kant, dan kan jy sien daar's amper niks meer gewrigspasie op daai gedeelte nie. So dit was die ekstrale voor die operasie. En hier is nou hoe dit lyk na die operasie. So jy kan sien, daar is die nuwe protese en ek gaan nou verduidelik hoe dit werk. So daar is 'n metale protese by die bobeen, die femur. Daar is 'n metale protese vir die onderbeen, die tibia. En weer eens dis hoe hy lyk van voor af, dis hoe hy lyk van die kant af. Ons het ook die gewrigoppervlak vervang onder die knieskyf, maar dis 'n stuk plastiek. Dit wys nie op die ekstraal nie. So operasie het goed gegaan. Die ekstrale lyk goed as ons kyk hoe die protese ingesit is. Belyning van die knie, die grootte van die protese als lyk goed. Net om vir meer informasie van die protese te gee. Dis die bobeenprotese. Hy is metaal en hierdie is die onderbeenprotese. Nou hier is nie presies dieselfde soos meneer se nie, maar dit is net 'n ander maatskappy se. En tussen die twee is daar baie sterk plastiek wat laat beweging toelaat van die protese. Nou as dit nou net metaal op metaal is al baie geraas gemaak het en dat skep ook ander probleme. Maar hierdie plastiek en is amper dieselfde plastiek onder die knieskyf. Dit laat gladde beweging toe. Jy kan sien hoe gemaklik dit is as jy nou die knie beweeg. Die spiere gaan nou sterker word, jy sal meer gemaklik die knie kan beweeg en die pyn sal verminder. Okay, nee, dit is baie bly om dit te hoor. Okay, so ons gaan net gou kyk hoe lyk die knie en hoe is die beweging aan die knie. Okay, langsaam kan kom. Okay, so wond lyk baie mooi gesond. Alright, die suster sal nou later die velhakies kom verwyder. Okay, kan meneer die knie reguit maak vir my? Okay, enige pyn as jy dit doen? Okay, bykom vir my so ver as wat jy kan. Okay, kan net gou meer kyk hoeveel byt jy het.
Okay, so jy kry omtrent 100 grade bygehou. So dit is baie goed vir snap wat 3 weke as jy dit operasie. Hy sal ook meer gemaklik wees sodra die skies verwyder is, dat jy 'n bietjie meer kan buig en dan met die fisio sal dit nog meer verbeter. Okay. So die suster sal nou inkom en dan sal sy die vir ons mooi skoonmaak en hakies verwyder. Baie dankie dokter. Okay. Ek gaan vir meneer vra om lekker diep in en uit te asem te haal en ek gaan ons begin, hè? Okay. Okay, so dis die clip remover meneer. Ons gaan nou begin. Gaan onder begin en ek gaan alternatief eers uithaal en dan die ander. Okay, lekker diep in en uit asemhaal vir my. Ek te erg. Okay, weer asem in en uit. So meneer gaan aangaan met die SCD's, né? Okay. So die support is nou nie meer daar van die vel nie, so meneer gaan nou maar 'n bietjie versigtiger moet wees, né? Is dit? As jy nou besef is versigtiger? Meneer gaan mos nou nie net so wild kan kap of iets. Oh. Dalk. Is nog 'n bietjie plotterigheid veral hier in die onderkant. Meneer gaan meneer so verby. Dat so 4 tot 5 dae kan afhou. Okay. En dan kan die verband opbly. Dan kan dit oop bly. Dan kan die steek opbly. Okay. Meneer hoef niks aangesmeer nie. Hy kan dan opbly. uSolomon uhamba indlela eya ekululameni. Emva kwekhefu sizothola ukuthi yiziphi izinyathelo akumele azithathe ukuze athole indlela engcono yokuphila. Sizokwazi nokuthi lesi simo sinomphumela onjani emndenini wakhe. Sinamukela futhi kulabo bulali esiphila kanye nabo. Lapho siphenya khona ngezimpilo zabantu abaphila nezifo eziphazamisa indlela abaphila ngayo ngendlela esimangaliso. Kulesi siqephu sanamhlanje sibuka indaba kaSolomon Davids, indoda eyazithola inesifo samathambo ngenxa yokudla akukhethayo nokudlala imidlalo phambilini. Okwamdinga ukuthi ahlinzwe omabili amadolo. Isifo samathambo kucatshangwa ukuthi sithinta cishe ingxenye eyodwa kwezintathu kubantu abadala la eNingizimu Afrika abaneminyaka edlula ku-35. Ubungozi bokuthuthuka kwesifo samathambo emadolweni siphindeka kabili mawukuthi unomzimba omkhulu. Futhi mawukhuluphele ngokweqile, amathuba okuthola lesi sifo anyuka ngo-4.5. Uma kunyuka i-BMI ngamaphuzu amabili, isifo samathambo sinyuka ngo-35%. Ake sibone ukuthi ukuhlinzwa kwaphumelela yini. De rehabilitatie is soos volgt dat ek moet probeer beweeg. Na die operasie het die fysioterapeut ingekom en gesê ek moet opstaan. En so tongenetjies gesê ek het vergeet na 5 jaar hoe seer dit eintlik is. Maar mense dink net aan die gevolge, hoe beter gaan dit wees. So die seer het eintlik saak gemaak. Dit is om beter te raak. So om gerehabiliteer te word by die huis was baie moeilik vir my. It's been very tough because I also struggle. I'm at the age where I don't have all the strength. But it's been very tough because I must help him with everything, going to the bathroom and getting dressed, I must bend down, making his meals and seeing to him that he's happy. Takeaways. Dit is nog heeltemal probeer uitskakel, want takeaways is ons nog gerieflik. Ons albei is hier by die huis en ons albei sukkel om te beweeg, so tel maar net die foon op en dan kry jy kos, maar nou probeer ons in 'n program kom waar sy nou ons uitwerk, soos byvoorbeeld meer slaaië te eet, ons sny die brood uit, ons eet gereelde pappe en dan baie water drink. En dit help nogal baie. Toe
Nou as hy nou so 'n soort van 'n routine begin van dit word gedoen en dit word gedoen en dit word gedoen en dan is dit natuurlik nou my daar wat ek nou moet sit omdat ek nog genoeg beweeg en dan moet ek maar voortgaan met die kunsies wat ek lief is om te doen. Ek is nou nie 'n mens vir blokkies raaisels en vir Sudoku en so nie. En ek lees ook nie baie nie, so die kunsies hou my maar besig. Omdat ek nie 'n gereelde drinker is nie en ook nie 'n gereelde roker is nie, het dit vir my baie gehelp in die sin dat ek was vir 'n week in die hospitaal en daarna het ek begin met rehabilitasie by die huis en toe is daar nou nie tyd vir sulke dinge nie. So gevolglik is ek mooi besig om af te leer van en glo stellig dat ek gaan dit seker nie weer opneem nie, maar soos ek vir myself beskryf, occasional drinke en occasional smoke. Ek glo nie is as jy matigheid vir hou, dan is dit alright, maar is nog net by die kos waar die matigheid nie wil gehoorsaam wees nie. So one of the biggest things that comes with a parent having a major surgery is there's a lot of costs involved and a lot of sacrifices. You know, you got to take off work. You've got to manage your time. You've got to add additional costs. But my old man's always been there for me, and this is a small sacrifice I'm willing to pay. uSolomon usendleleni yokululama. Umndeni wakhe uwusizo ekululameni kwakhe. Bayamsiza futhi ngezinto angakwazi ukuzenza. Bayamsiza ngokushintsha indlela aphila ngayo, nadla ngayo, nokuzivocavoca. Yena uthatha izinyathelo eziya endleleni efanele. Simfisela okuhle kodwa ekululameni kwakhe. Ukhumbule ukubuka isiqephu sesonto elizayo ukuze ufunde ngomunye umbulali esiphila kanye naye.